Die Heere is my lig en my redder, vir wie sou ek bang wees? Die Heere is my toevlug, vir wie sou ek vrees? Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word die geskenk van God die Vader en die Heere Jesus Christus deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. God het ons met sy seën gegroet. Laat ons met blydskap daarop antwoord. Kom ons sing Psalm 82 vers 1 en 2. God spreek die ander gode aan, as regter gaan hy voor ons staan. En wat daarop volg, Psalm 82 vers 1 en 2. Broers en susters, ons is hier om die Here te dien. Ons sonde is 'n struikelblok in ons diens aan die Here. Hoe sondig is ons? Christus gebruik die wet van God om te beklemtoon hoe sondig, skuldig en verlore ons allemaal is. Kom ons luister nou na die opsomming van die wet van die Here, soos ons het lees in Matteus 22 vers 35 tot 40. En een van hulle, 'n wetgeleerde, het hom met 'n vraag probeer vastrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Ons weet hoe liefdeloos ons teenoor God en teenoor ander mense is. Laat ons ons skuld bely. Kom ons gesing Gesang 238 vers 1 en 3. God enkel lig voor u gesig, is niks op aarde rein nie. Ons is bevlek met skuld bedek, kan nie voor u verskyn nie. Gesang 238 vers 1 en 3. Yeah.
broers en sisters, ons het voor God bely hoe liefdeloos ons teenoor hom en ander mense is. God wil ons hiervan vryspreek. In Galasiërs 3 vers 13 lees ons dat Christus ons losgekoop het van die vloek wat die wet meebring, deur in ons plek een vervloekte te word. In Christus is ons nou vrygespreek is. Dit dring ons tot geloofsbelijdenis. Kom ons bely ons geloof in God. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige, algemene, Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Ons het nou ons geloof bely, kom ons bevestig hier die belydenis deur te sing van gesang 260 vers 11. Ewig onbegryplik wees, U die Vader, Seun en Gees, Heer leer my, U ken al beter, U gehoorsaam kind te wees. En wat daarop volg, gesang 260 vers 11. Ons skriflesing, broers en susters, kom uit die openbaring van Johannes, hoofstuk 1 vers 1 tot en met vers 8. Openbaring 1 vers 1 tot 8. En met die skrif so voor ons oop, terwyl jy net so sit, kom ons bid saam. Ewig onbegryplik wese, in ons lied het ons U so aangespreek, en daarmee, Here, erken, dat U bokant ons begrip, bokant ons verstand, bokant ons bevatlikheid is. U is immers die Skepper, en ons geringe skepsels. Maar Here, ons is ook in 'n ander verhouding met U. In Christus is ons U kinders. Daarom kan ons ook U aanspreek as Vader. Nou Here, as ons gelowiges by mekaar kom, is dit altyd met die versugting dat iets van ons diens aan U vir U aanneemlik sal wees, maar ook met 'n verwagting dat ons iets van U sal hoor, wat ons lewens verder sal verryk, sal rig en stuur. Maak ons daarom, Here, ontvanklik vir hierdie verkondiging. Mag swakke sondaar mense woorde deur die werking van U Gees omskep word tot ewigheidswoorde, opbouwend, sterk in die geloof. Ja, Here, spreek, ons luister. Amen.
Wat hier volg is door Jezus Christus geopenbaar. God het die openbaring oor wat binnenkort moet gebeur, vir hom gegee om aan sy dienaars bekend te maak. Jezus het toe sy engel gestuur om sy dienaar Johannes dit alles te laat sien. Johannes is die getuie van wat God gesê en wat Jezus Christus bevestig het. Hy getuig van alles wat hy gesien het. Geseend is die een wat die woorde van hierdie profesie lees en die mense wat het hoor en wat ter harte neem wat daarin geskrywe staan, want die eindtyd is nabij. Van Johannes, aan die sewe gemeentes in die provinsie Asië, genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom, en van die sewe geeste voor sy troon, en van Jezus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Uit liefde vir ons, het hy ons deur sy bloed van ons sondes verlos, en ons sy koninkryk gemaak, priesters vir God sy Vader. Aan hom behoor die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Kyk, hy kom met die wolke en al die mense sal hom sien, ook hulle wat hom deurboor het, en al die volke van die aarde sal hom in self, oor hom in self verwyd weeklaag. Ja, dit is seker. Ek is die Alfa en die Omega, sê die Heere God, hy wat is en wat was en wat kom, die Almachtige. Tot sover het die woord gras verdor en blomme verwelk, maar Godse woorde bly vir ewig staan. Aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Ons is met ander woorde, broers en susters, vanoggend besig gewees met de opdrag van ons Here Jezus Christus self. De opdrag om te doop in die naam van Vader, Seun en Gees. Wat betekent dit om in iemand sy naam gedoop te word? En wat betekent hier die naam? Om in die naam gedoop te word, beteken dat jy aan die een in wie sy naam jy gedoop word, behoort. Meer nog, dat die een in wie sy naam jy gedoop word, die een is aan wie jou hele bestaan toegewy word. Jy word afgesonder, uitgesonder, een kant geskuif, en behoort nie meer aan jouself of iemand anders nie, jy behoort aan die een in wie sy naam jy gedoop is. En die meeste van ons het die voorreg om te kan sê, ek is gedoop. Oor 2 weke is daar 'n paar volwasse katkesante wat ook gedoop gaan word. Dan gaan hulle ook met goeie verlange en vreugde terugkyk na hierdie oomblikke van doop. Wat beteken hierdie naam in wie ons gedoop word? Wat beteken hierdie Vader, Seun en Gees? Openbaring gee so 'n bietjie 'n uitbreiding op Vader, Seun en Gees. Volgorde is so 'n bietjie anders. En ons het al na hierdie woorde gekyk, maar broers en susters, vanuit die doop kom daar 'n besondere perspektief. Want die een aan wie ons toegewys is, die een vir wie ons afgesonder is, die een aan wie ons behoort, ons kan van die een 'n klompie dinge sê,
Die kern daarvan kom dan hier naar voren. Die genade en vrede ken ons. Maar dit is van die Vader, dit wil sê, van hom wat is en wat was en wat kom. Die Almachtige. Van die Vader word gesê dat hy voortyd was, dat hy in tyd is en dat hy na tyd sal wees. God is nie net in tyd nie, God is bo tyd. God het tyd geskep. En met ons beperkte begrip is die beste wat ons kan doen om dit te verwoord, deur te verwys na hom wat was en wat is en wat kom. God is ewig. In tyd en buite tyd. God is in beheer, ook van tyd. En as jy mens lang daaroor kan filosofeer, maar as ons net vir oomblik gaan dink aan tyd, hoe ons aan tyd vasgekoppel is, hoe ons aan tyd vasgemaak is, in hierdie bestaan, is ons die gevangenes van tyd. Ons kry elke dag 24 uur geskenk, maar ons kan nie 1 uur langer maak, of 10 sekondes korter maak nie. Die meedoenlose aanstap van tyd is met elke een van ons besig. En die tekens van tyd wys ons op verskillende maniere. Eers is dit in die groot word, dan is dit in die rug wat 'n bietjie stadiger meer buig, of in die plooitjies, hopelik lagplooitjies wat by die oë begin verskyn. Maar tyd, ons kan dit nie vinniger maak nie, ons kan dit nie stadiger maak nie. Ons begin 'n tyd en ons gaan op 'n tyd dood. Ons lees ook in Prediker, daar's 'n tyd vir alles. Maar God is bo dit. By God is daar die moontlikheid van geen tyd meer nie. En dis die een in wie se naam ons gedoop word. Die Almagtige is die een wat ons ook uit tyd uit gaan ruk. Hy wat klaar weet hoe bestaan is sonder tyd. Dis in sy naam wie ons gedoop word. Ander woorde, daar gaan 'n geleentheid kom, 'n situasie kom. Mens kan nie sê tyd kom nie, 'n oomblik kom nie, want dan is jy al klaar weer in tyd vasgevang. Maar gaan daar die geleentheid kom, waar die ewigheid gaan deurbreek en tyd gaan ophou bestaan. En dan gaan ons iets van God se wat was en wat is en wat kom, dalk begryp. Ons weet nie eens nie. Maar om in die naam van die Vader gedoop te word, beteken dat in hierdie oomblik en in hierdie dag en datum word die grense van tyd oopgebreek, deurgebreek. Word jy dan deel van 'n tydloosheid? Doop help ons ontsnap deur die Almagtige van hierdie tyd en hierdie oomblik na die ewigheid van sy genade. En die sewe geeste voor sy troon, daar is net een volmaakte gees, dit is die Heilige Gees. En dis dieselfde Heilige Gees wat uitgestort is en wat verseker dat die evangelie verkondig word, dis hy wat die trooster is. Johannes praat meermale eerder van die sewe geester voor die troon as wat hy praat van die Heilige Gees. Om daardeur aan te toon dat die Heilige Gees
volmaak is, perfect is. In die tijd waarin ons leef, is daar een geest van die tijd. Maar die interessante is dat elke tijd sy eie geest van die tijd het. En uit elke tijd zou mens goeie dinge kon gaan haal. Maar die geest van die tijd na die Tweede Wereldoorlog was een negatieve een. Daar was een geest van tijd wat een vrypostige een was. Vandaag sin sou ons eerder sê is een van relativisme. Maar wat je hoor, broer en sister, is dat daar in elke tijd een ander geest is. Een geestestoestand tegemoet vir die gemeenskap is. Maar elke geest is kortstondig. Elke geest van elke tijd is vir een oomblik daar en dan sy weg. Maar daar is een geest en dis die geest van God, dis die Heilige Geest. Hij is die een wat volmaak is, wat nooit verander nie, wat bestendigheid in een mensse lewe bring, wat met die woordverkondiging aan elke een bevestig, jy is klaar uit tyd geruk, jy is klaar vastgemessel in die eeuwigheid van Godse genade. Het is daarom goed, dat direct na die verwijzing naar die Vader wat is en wat was en wat kom, die een met ander woorde wat boek aan tyd is, dat ons dier die volmaakte geest verseker sal word, ons genade en vrede is ook een wat by tyd voorbij gaan. Dan die Seun. Daar word uitgebrei oor die Seun. En as ons dan nou in die naam van die Seun gedoop word, dan word ons mos nou deelgemaak van alles wat die Seun bewerkstellig het. Ons word toegewys aan die een wat sekere dinge reg gekry het. Wat weet ons van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie? Broers en susters, wanneer hy met ander woorde ietsie sê, dan kan jy maar daar op peil trek. Kan jy maar seker wees dat dit so is. Wanneer jy dan in die naam van die Seun gedoop word, die geloofwaardige getuie, dan getuig die Seun aan elke een, jy is myne. En daar hoef nie twyfel daaroor te wees nie. Die doop is nie een geleentheid van onsekerheid en wonder en twyfel nie. Die doop is die geleentheid van een bevestiging, een geloofwaardige gebeurtenis, wat vir elke een dieselfde boodskap oordra. Ja, ook jou doop, broer en suster, dra daar die boodskap oor, een geloofwaardige boodskap van saligheid. Wat het vir my verstommend maak, as mense hulle self dan weer wil laat doop, en groot wil laat doop. Die geloofwaardige getuie beteken, wat gegee is, is gegee. Daar is nie twyfel daaroor nie. Dis ook hoekom ons dan net een keer hoef te doop, gedoop in die naam van Vader, Seun en Gees, beteken daar die beloftes is geloofwaardig vir elke oomblik. Hierdie geloofwaardige was, getuie was die eerste een wat uit die dood opgestaan het. Hy het geloofwaardig oor homself getuig deur aan sy disippels te verskyn. Paulus verwys ook na die meer as 500. Christus het met sy verskyning en allemaal verseker, hy is die eerste een wat uit die dood opgestaan het.
Hierdie thema van eerste wat uit die dood opgestaan het, is een thema wat in 1 Korintiërs 15 breedvoerig behandel word. Want hy is nie die enigste wat uit die dood opstaan nie, hy is die eerste. Want elke een wat in sy naam gedoop is, word ook aan sy opstanding verbind. Hy is die eerste een. Hy is die geloofwaardige getuie dat hy opgestaan het, maar hy is ook die geloofwaardige getuie dat elkeen wat in sy naam gedoop is, sal opstaan by die wederkoms. Ja, vir ons is die opstanding reeds verseker. Hy is die heerser oor die konings van die aarde, hy is bo alle konings. Hy is die Here, al lyk dit vir mense dalk anders. Uit liefde vir ons het hy ons deur sy bloed van ons sondes verlos en ons sy koninkryk gemaak. Jesus se opstanding, eintlik sy dood en opstanding, het ons van sondes verlos. Dit het ons weer vanoggend simbolies ervaar met die water, want dit is die water wat ons sondes, al was dis ook so in die doopformulier gesê, die doop, die water was ons sondes af. Jesus bloed. En dis 'n verdere bevestiging, broers en susters, Jesus het een keer gesterf, een keer opgestaan, en daarom word ons een keer gedoop, en een keer gedoop in die naam van Vader, Seun en Gees. Ja, om in die naam van Vader, Seun en Gees gedoop te word, beteken om jouself uit tyd geruk te kry, om geanker te word in die ewigheid, om te weet, die opstanding uit die dode is 'n historiese werklikheid en 'n gewaarborgde toekoms vir elke een wat vashou aan hierdie Here. Aan hom kom die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Dis aan hom wat ons alle lof bring. Broer en suster, om gedoop te word in die naam van Vader, Seun en Gees, is om vasgevang te word in die genade verbond van 'n God wat in liefde die mens nie in sy sonde gelos het nie, maar ons juist daaruit geruk het, juist uit die tydelikheid en die verganklikheid van hierdie bestaan, na die heerlikheid en ewigheid van sy koninkryk. In die doop is 'n geleentheid waar ons sien waar nog iemand deel van hierdie verbond gemaak word, maar is vir elke een van ons ook net 'n herinnering daaraan. Ook ek is gedoop in hierdie naam van Vader, Seun en Gees. Ook ek is die ewigheid deelagtig. Ook vir my het hy gesterf sodat my sondes vergewe kan word. Broers en susters, wanneer ons so ook dink aan ons eie doop, dan word dit vir ons 'n werklikheid van elke dag. Al is ons deel van wat was en wat is en wat kom, is ons nog steeds hier in hierdie oomblikke vas. Tot met die wederkoms sal dit so wees. Maar het verander nie aan wie en wat ons is op grond van die feit dat ons gedoop is nie. Ons het met 'n babakie wat inkom, vasgevang in hierdie wêreld, gesien hoe die situasie verander na 'n baba wat deel is van die ewigheid. En so was dit vir elkeen. Wonderlike geleentheid om bevestiging te ontvang van
wie dit is aan wie ons eindelijk behoort. Koester jou doop, onthou, wie is dit aan wie jy eindelijk behoort? Sien raak wat hy alles vir jou gedoen het, en loof hom met vreugde, want hy kom weer, in die laaste verse sê dit ook, hy kom weer op die wolk, en allemaal wat hom sien, baie gaan bly wees, ons gaan bly wees, maar ander gaan in selfverwyd weeklaag, die wat nie gedoop is in hierdie naam nie, hulle gaan hartseer wees. Ons is gedoop. Amen. Kom ons bid saam. Ons dankie Here vir die wonderlike wete dat ook ons deel van u ewigheid mag wees. Ons dankie dat ons hier in tyd en plek u mag loof en prys, u mag aanbid. Dankie vir al die geleenthede wat in hierdie lewe ons gegun word. Ons vra nou Here dat u ook met ons sal wees in hierdie week wat voorlê. Dink in die genade aan hulle wat siek is thuis in hospitale en inrigtings. Nie net na liggaam nie, maar party ook Here na gees. Ons dra nie op, nie net hulle wat honger en dors na kos en water nie, maar ook hulle wat honger en dors na liefde, na omgee. Ons dra nie op hulle Here wat treur oor geliefdes wat afgesterf het. Nou net om daaroor te praat, Here, bring in 'n oomblik dit weer tot hier vlak voor in ons gemoed. Al is dit vir party van ons sal 'n ruk sedert ons afskeid moes neem. Ons vra dat u ons as gemeente sal seën ook in dit wat ons doen. Dra ons, beskerm ons. Bring ons op u tyd weer by mekaar in Christus Jesus naam. Amen. Ons sluit af, broers en susters, met die sing van gesang 499. Ons sing al drie verse, die Heer is God en niemand meer, sy almag ken geen perke.
ontvang nou die seën van die Here en gaan huis toe in vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.